Liewe goeiemôre en baie welkom hier by ons eerste erediens van die splinternuwe jaar 2021. Ook van my kant af 'n baie geseënde en 'n voorspoedige 2021 vir almal van julle waar julle ookal op hierdie stadium mag wees. Mag dit regtig vir jou en vir julle 'n baie mooi jaar wees. 'n Jaar waar baie drome waar word en waar jy regtig op 'n besondere manier ook die leiding, die lig van God en uh, jou lewe ervaar die lig wat uh vir jou voet die lamp is ook vir 2021. Ons wys julle net weer daarop dat ehm um, ons tans net aanlyn dienste doen. Met ander woorde, daar is nie instap persoon tot persoon diens nie. Ons is alles aanlyn en op hierdie stadium is dit ons reëling tot en met die 17de Januarie waarna ons dan sal kyk hoe die situasie ontwikkel het. Uh, en ons hele dan daarvolgens sal inlig. Mag dit vandag regtig vir almal van ons 'n besondere belewenis wees om ook op hierdie wyse saam saam te mag wees. Om tog in die gees hande te kan vat en hoor wat die Here vir ons in hierdie tyd wil sê, veral hier aan die begin van 'n nuwe jaar 2021. Kom ons word stil. Here verlig my verstand en my interpretasie. Here verlig my oë en die manier waarop ek kyk. Here verlig my mond en my woorde. Verlig my hart en dit wat ek bedink. Here wees met my waar ek nou hiervanaf vertrek. Almagtige God. Dankie dat ons op hierdie eerste Sondag van 2021 voor U kan kom stil word. Dat ons ons gedagtes op U kan rig as die een wat vir ons die geleenthede skep, ook die geleentheid van 'n nuwe jaar. En waar ons vandag bymekaar mag wees, miskien daar by die huise, miskien by 'n vakansiebestemming, dankie dat ons kan stil word en dat ons kan dink aan die betekenis van die lig van die wêreld wat gekom het om ons pad te verlig. Spreek tot ons Here, ons wil graag hoor. Amen. Liewe, ons gaan eh uh, vanoggend stilstaan by 'n tema: Die lig breek deur vir ons in 2021. En dan gaan ons 'n bietjie kyk na 'n teksgedeelte wat 't ou gedeelte van Jesaja kom uh die Ou Testament en waar die profeet die volk aanmoedig om voort te gaan en op 'n manier hulle eie waarde voor die Here weer te ontdek. Ek lees Jesaja 43 vanaf vers 1 tot vers 7. Luister. So sê die Here wat jou geskep het, Jakob, wat jou gevorm het, Israel Moenie bang wees nie. Ek verlos jou. Ek het jou op jou naam geroep. Jy is myne. As jy deur die water moet gaan, is ek by jou. Deur die vure, hulle sal jou nie wegspoel nie. As jy deur vuur moet gaan, sal dit jou nie skroei nie. Die vlamme sal jou nie brand nie. Want ek is die Here jou God. Die heilige van Israel, jou redder. Ek gee Egipte as losprys vir jou Kus en Seba in jou plek. Omdat jy vir my kosbaar is. Omdat ek jou hoog ag en jou liefhet. Gee ek mense in plek, volke in ruil vir jou lewe. Moenie bang wees nie. Ek is by jou. Ek bring jou kinders van die ooste af. Ek maak hulle bymekaar van die weste af. Ek sê vir die noorde gee. Vir die suide moet hulle nie terughou nie. Bring my seuns van ver af. My dogters van die uithoeke van die aarde af. Elkeen wat na my naam genoem word. Elkeen wat ek geskep het tot my eer. Wat ek gevorm het. Wat ek gemaak het dats so ver. Vriende, ja, die eerste Sondag van die jaar is mos vol tradisioneel die begin van Epifanie. Die seisoen van lig. Tydens die Adventtyd het ons gefokus op die koms van die lig van die wêreld, sou jy met Kersfees in die Adventtyd. Tydens Epifanie, waar ons nou is, dink ons en ons vier die betekenis implementering van hierdie lig dan in 'n donker wêreld. hoe die lig verandering en verduideliking en bewuswording onthulling bring. tydens ons dienste gedurende hierdie uh, eerste kwartaal gaan dit dan ook ons fokus wees en gaan ons aan hand van verskeie tekste hierna kyk. ek wil graag Vandag 'n baie sensitiewe vraag vra. En uh, moenie te gou vir my kwaad word as ek hierdie vraag vanoggend vra nie. Veral so net na nuwe jaar nie. Hoeveel weeg jy? Sjoe, ek weet so na die groot dae is dit beslis nie 'n goeie en 'n welkomme vraag nie. Maar ontspan gerus, jy hoef nie te antwoord of na die skaal toe hardloop nie. Los daai sensitiewe een was so 'n bietjie eenkant. Ons wil ver af vanoggend aan 'n ander soort gewigding die gewig van mens wees van menswaarde kan ons dan ook sê van menswaardigheid In die Engelse woord sê dit ook so mooi van dignity en wat of wie dit dan presies is wat hierdie menswaarde bepaal met ander woorde ons plaas hier so aan die begin van 'n nuwe jaar menswaardigheid op die skaal die groot vraag maar In ons tyd en waar ons aangekom het, ook hier in Suid-Afrika, hoeveel weeg dit menswaardigheid nog in ons samelewing? Dit is mos so dat in ons materialisties georiënteerde wêreld die skaal meestal deur dinge. Kan ons ook sê goed, jong mense praat van stof, geldwaarde, besittings, geboue ensovoorts afgetrek en bepaal word. En al hierdie dinge weeg verskriklik baie en word die waarde daarvan mos hoog geprioriteer. En hoe meer dit ons waardeskaal op ons waardeskaal gelaai word, hoe minder weeg menswaardes. Met die tragiese gevolg vriende dat dit verarmde, gestroopte en ontneemde mense agterlaat. Dins die COVID pandemie het ons ook gesien hoe besluitnemers en ons leiers moes worstel tussen twee kante van 'n skaal. Aan die een kant die waarde van mense lewens en hulle sogenaamde livelihoods en aan die ander kant die waarde van geldvloei en ekonomiese stabiliteit en instandhouding. Ons het veral ook in hierdie tyd gesien hoe mense se menswaardigheid baie van hulle gestroop word. En gestroop word deur aardleeghede soos soos die resessie, werkloosheid en armoede, siekte en dood. Wanneer jy skielik afhanklik moet raak van die regering of van 'n kerke vir jou daaglikse brood, vir jou verblyf, vir jou oorlewing, wanneer jy gestroop word van sekuriteite en groot verliese ly, Dan is die ervaring verseker daar. Ek weeg maar baie min. Op die waardeskaal van van lewenskwaliteit en van menswaarde voel ek eintlik maar niks werd. Die gestroopheid van menswaardigheid is nie net maar die gevolg van finansiële en gesondheidsverliese nie. Dit gebeur ook in in sekere komplekse, ingewikkelde verhoudings. Gesinsgeweld. Diskriminasie. Ongelykheid en rasisme. Wanneer ek dalk iewers daar by die skool geboelie word. Waar ek veroordeel word volgens my oriëntasie. Oorgesien word as gevolg van my ouderdom of my geslag. Dan voel ek en dink ek en glo ek ek maak eintlik geen skaal geen merk op die beweging uh, op 'n menswaardeskaal nie. Weet julle Israel van ouds as volk maar ook as individuele volksgenote het ook hierdie hierdie gevoel van waardeloosheid van gestroopdheid ervaar. Hier in die gedeelte wat ons lees sien ons dit baie duidelik. Hulle hulle het hierdie ervaring van van gestroop wees van hulle mens wees van hulle van hulle waarde, hulle land, hulle kerk. En daarom, ag, die profeet het nodig om in hierdie gedeelte weer vir hulle uit te lig en op te lig om hulle werklike gewig of hulle werklike waarde op God se waardeskaal weer op die tafel te kom sit sodat hulle dit weer kan kom ontdek. Hulle is verseker nie so niks werd as wat hulle dink en glo nie. Hulle moet net weer hoor hoe God spesifiek mense weeg. En daarom dat ons selfs vandag herinner kan word hoe hoe God mense weeg en hoe God ons weeg nog steeds vandag. Daarom Israel en ons gewig ons werklike menswaarde word nie bepaal deur die goed nie, die staf nie. Deur 'n bankrekening of materiële besittings, deur grond, geboue, militêre ekonomiese sterktes nie. Nie deur kerkgeboue nie. Want ons weet hoe belangrik was Israel se kerkgebou, hulle tempel, 'n gebou in hulle geloof gewees en hulle selfwaarde gewees. Nee. God kyk anders. Hy weeg anders. Vers 1 beklemtoon baie mooi en baie duidelik hoekom hy anders weeg en hoekom hy waarde van mense op 'n ander manier bepaal. Want sê die vers so mooi hy is hulle maker. Hy het hulle daar gestel. Hy het hulle ontwerp. Hy het hulle daar gestel en wie en hoe hulle is is deur God se skepingshand daar gestel. Hy het hulle gemaak en en toe hulle naam gegee, hulle op die naam genoem. En hulle verseker, kyk maar mooi in hierdie teksgedeelte hoe hy met passie en, het, en met, met emosie vir sy mense sê: "Julle is myne." En daarin in hierdie behoort aan my maker lê die diepste menswaardes. Die wêreldse waardeskaal wat jou menswaarde wil bepa, is 'n valse skaal. Vir Israel was dit so en vir ons is dit ook so want dit is dieselfde God wat betrokke is. En vir menslike sproke donker rys die toekoms in. In my ervaring as 'n gestroopte, as 'n ontneemde versekerheid vir hulle en vir ons. Hy is saam met ons op hierdie reis. Hy is saam met ons op die wa, die toekoms in. Ook vir ons dan spesifiek in 2021. Hoor die pragtige sekuriteite en die waardebepalinge in hierdie teks. As hy vir hulle sê daarom moenie bang wees nie. Ag, en ek wil dit herhaal. Moenie bang wees ook vir die reis vorentoe nie. Ook vir 2021. As jy deur die vuur moet gaan sê hy sal dit jou nie skroei nie. Deur die vure dit se jou nie wegspoel nie. Moenie bang wees nie als jy hoe gestroop deur jou lewensomstandighede en deur mense. Onthou ek jou God saam met jou. Ek is by jou. En dan weet ons ook net na die adventtyd die betekenis wat Jesus vir ons gebring het as Immanuel om dit vir ons te kom bevestig. Hy is saam met ons op die wa. Hy is saam met ons die reis die toekoms in. Maar hy het dit pragtig sê vir hulle. Julle het vir my baie waarde. Lees maar sommer vandag paar keer net vers 4 waar hy sê vir die volk destyds en ons kan dit aflei ook na ons toe want hy is dieselfde God is jy is vir my kosbaar jy is vir my kosbaar jy is vir my waardevol ek ag jou hoog ongelooflik dat God dit vir ons sê jy is my kosbaar ek ag jou hoog Ek het jou baie lief. Op God se skaal weeg jy baie. Vriende, as God ons so weeg, so onverdiende waarde aan ons kom toevoeg, dan kan ons dit ook vir mekaar en ook vir ander mense doen. Om vir baie klomp dinge te kyk as ons na mense kyk, om verby status en besittings en klas en ras te kyk en om soos God te kyk en om soos God te weeg om ander se menswaarde raak te sien om dit te erken te respekteer en daar volgens vir hulle te behandel dit bring lig in mense se lewens dit bring lig in 'n samelewing ons sluit af ons tema die lig breek vir ons deur in 2021 ook vir ons waar ons aangekom het in Suid-Afrika met alles wat rondom ons gebeur ook vir ons moeilike uitdagende omstandighede waar ons so baie keer al meer mense hoor sê hoorie maar dit is nag dis ook nag vir 2021 dit lyk dan so onseker en en so donker Ons ervaar en ons voel dan ons is in 'n diep donker gat van onsekerheid en van gestroopdheid. Hoor dit ver oggend. Ook vir ons breek die lig, Heer. Want die God wat ons hier gestel het, wat ons gemaak het, hierdie God wat ons weeg en wat dan sê ek het jou lief, jy's vir my kosbaar, ek ag jou hoog. Hy is die God wat ons begelei. Hy trek voor ons uit soos 'n vuurkolom in 2021. Hy onthul ons pad in duisternis, wat 'n duisternis is en ons sekerheid is. En hy doen dit omdat ons so baie weeg op sy waardeskaal en op sy liefdeskaal. En dan weet ons ook as die Nuwe Testamentiese volgelinge van Jesus, hy het dit gedoen deur sy seun Jesus Christus. Hy het dit bewys. Sy liefde, sy omgee. Toe hy sy enigste bo seun gestuur het om mens te kom word, om Immanuel, God met ons te kom word. Amen. Kom ons bid saam. Here Jesus Ons hoop redder en verlosser van die mensdom, enige gebore seun van die Vader, helder morester, son van geregtigheid. Ons dank U dat U die deur ons die duisternis gebreek het en dat U helder majesteit nooit sal ophou nie. Die Aardsvaders het op U gehoop. Abraham was bly dat u sou kom. Die wyse sit op u gewag. Die heilige profete het u koms voorspel. Wyse manne uit die ooste en die skaapwagters van Bethlehem het na u in die krib kom kyk. Die engelekoor het gesing by u geboorte. Apostels, martelare en heiliges het die lied van die engele herhaal en saam met hulle almal verheerlik en prys die kerk u en alle tale as die koning en die Here ons eer u deernis met ons u genade en u barmhartigheid vir ewig amen en ontvang die seën van die Here en gaan in sy groot vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die saamweesgemeenskap met sy Gees bly met elkeen van julle. Amen.